van 2003 af het die misdaad die totale prent gedaal met ongeveer 6% per jaar. En ek sal nou uitkom dat dit nie waar is van al die misdaadtypes binne daai totale prent nie. Maar ten minste wat die oorhoofse prent aan betref, het dit 6% per jaar gedaal tot verlede jaar toe daardie daling slow down, nee, toe dit stadiger geword het, minder geword het, afgeskade, wat ook al. Na slechts 2%, toe daar kan ons het sien, daar was het 6%, 6%, en daar was het slechts 2%. So in die 2006-2007 jaar was een baie slechte jaar vir ons, wat ons misdaad omtref, en nou wil ek dit dadelijk kwalificeer en sê, natuurlijk is ons misdaad in die algemeen baie slecht. Selfs op daar die vlakke, en op die huidige vlak, is ons misdaad sleg. Maar uit een polisieringshoogpunt en een navorsingshoogpunt, was dit een positieve tendens, dat misdaad sedert 2003 beginne daal het. Nou, hou in gedachte, in 2003 het ons die cricket wereldbeker gehad, en ons het een relatief suksesvolle cricket wereldbeker gehad. Ek weet, want ek was die voorzitter van die operationele komitee, wat verantwoordelik was vir die beveiliging van die cricket wereldbeker, en ons het geen ernstige incidente gehad nie. Wat my ook noop, en ek kan het later verduidelik as het nodig is, om ek sê, daar is geen directe verband tussen die hoofvlakke van misdaad nou en die vermoë van die polisie om 2010 sokker wereldbeker te beveilig nie. Ek weet, is dadelijk ook vir debat, maar kom ons los het tot dat daar tyd is daarvoor. Maar die belangrike prent dan net hier is dat misdaad het vir die afgelope tyd tot voor verlede jaar gedaal van 2003 af van 6% per jaar, verlede jaar was het slechts 2%, en dan was daar ander probleme in 2006-2007 ook, wat ons oor bekommerd behoort te wees. Ek het slechts een skyfie gedoen oor misdaadvergelykings. Ons het studies in die verlede al gedoen, wat vir ons wys dat dit bitter problematies is om misdade tussen lande te vergelyk. In die eerste plek, die enigste lande wat werklik getrou hulle misdaadstatistiek byhou, is die lande wat hulle misdaadstatistiek aan Interpol voorsien. Maar nou is daar ook 'n probleem, baie van die lande wat hulle misdaadstatistiek aan Interpol voorsien, is nie so getrou in die aanmelding van hulle misdaad nie, en dan verskil selfs tussen die lande wat een hoë aanmeldingssyfer het, is daar een verskil in die definities van misdaad. Jy weet bijvoorbeeld Brittanje, net om een voorbeeld te noem, Brittanje word onder hulle moordsyfer, of hulle homicide syfer soos hulle het noem, word strafbare manslag en moord albei geïnkorporeer, en hulle ratio is minder as 2 per 100 van die bevolking. In Suid-Afrika gebruik ons nie strafbare manslag syfer nie, ons werk slechts op die moord syfer. Maar so het verskillende lande, verskillende definities, en ten opsigte van al die verskillende misdade, en uiteindelik het ons tot die gevolgtrekking gekom dat dit nie wetenskapelik haalbaar is om hierdie misdade te vergelyk nie. Daar is te veel veranderlik is, too many variables. Maar moord, denk ek, geef vir ons terloops, dis ook om ek hierdie woord comparison in aanhalingstekens het, maar moord geef vir ons daarom een aanduiding. As jy kyk na die werklike syfer, en ek het na die 2005 syfers gekyk, want dit was die laaste syfers wat ons van die Amerikaners en die ander lande gehad het, wat ek kon gebruik, dan wys het jou daar in die rooi blokkie Amerika se syfer. Amerika wat baie baie groter bevolking as ons het, 5-6 keer ons bevolking, en hulle het net oor die 16.000 moorde gehad in daai jaar, terwyl ons oor die 18.000 moorde gehad het in Suid-Afrika. Dan kyk jy na die ander drie lande, die Verenigde Koninkryk, Australië en Kanada, en ons sien dat hulle byna nie
eers wys op hierdie skuiving. Maar dit is veral as jy kyk na die ratio dat ons rede het om bekommerd te wees. Die VSA se moordratio per 100,000 van die bevolking 5.6, terwyl ons in die laaste jaar was het 40,5. En al drie daardie ander lande is laer as 2. Australië en Kanada is onder 1 per 100,000 van die bevolking. So, ons is nog wat ons moord syfer aan betref in 'n baie, baie ernstige situasie. Maar daar is daarom positiewe tekens, as ek net kan na die volgende skyfie toe gaan. As jy na hierdie skyfie kyk, dan sien ons dat moord redelijk constant gedaal het sedert 1994-95, as aanvanklike stygings, en toe het hy gedaal tot verlede jaar. Verlede jaar het hy weer 'n geringe stygings getoon van, ek dink dit was 2,4%, maar van 39,5 na 40,5 toe, per 100,000 van die bevolking. So, verlede jaar was die werklike moorde met soos 19,200 moorde. Wat interessant is hier, as ons kyk na tendens, onthou ek het gesê, ek gaan hoofsaaklik klem lê op die tendense wat ons sien, jy sien amper soeke 4 jaar siklusse. En ek glo, en ek sê vir nou nou sê, hoekom ek glo, dat ons laas jaar die hoogtepunt van die afgelope 4 jaar siklus gesien het, en ek dink dat ons weer 'n voortsetting van afwaartse neiging gaan sien. Ek hoop dat ons dit gaan sien, maar ek glo ook as ek kyk na die voorlopige syfers wat die polisie einde verlede jaar bekend gemaak het en ander aanwysers wat ons het, dat ons 'n daling gaan sien. Maar natuurlik hou ek in gedagte dat dit dalings is van baie hoë vlakke af. En soos ons gesien het, selfs op daardie relatief lae vlak gemeet en oor daar waar ons vandaan kom, is ons nog steeds omtrent 8 keer die internasionale op 8 keer hoër is internasionaal aanvaarbare syfer. Verkrachting is een van daardie probleem misdade. Soos een van die vorige sprekers opgemerk het, en soos wat mense soos Rapken en anders sal uitwys, ons sit hier met 'n onderrapporteringssyfer van tussen 30% en 60%. So, dit is bitter moeilik om te sê wat die stand van verkrachting werklik in die land is, met so 'n lae aanmeldingssyfer. So, uiteindelik kan ons maar net hoofsaaklik werk op die syfers wat ons het, en faktore, daar is al geklom, faktore wat 'n impak het op die wisselings wat ons sien met hierdie tipe van verkrachting. Soms sien jy met kampanjes, die sogenaamde rape awareness campaigns en so, dat het al die uitwerking gehad en dat jy vir 'n ruk lank toename sien in rapportering van verkrachting. Maar dan kan ons nie werklik bepaal of jy toename in verkrachting het, of jy net 'n toename het in die aanmeldings. So verkrachting is werklik een van daardie bitter moeilike misdade om akkuraat te meet. Maar as ons dan net werk op die rapporteringssyfer of die aanmeldingssyfer, dan is daar 'n baie stadige, maar 'n duidelike afwaartse beweging in hierdie misdaad tipe ook. Maar ek sal die eerste wees om te erken dat ons nie in hierdie stadium te veel daarin kan lees nie. Die eintlike probleem in Suid-Afrika op die oomblik is ernstige roof of roof met verswarende omstandighede. En ek dink daardie lyn, tendenslyn, sê vir ons alles. Daar was 'n aanvanklike daling, maar daarvan het hy aanhou styg tot daar ongeveer in 2004, het hy effens gedaal, maar verlede jaar weer het hy gestyg en Ek verwag dat hierdie waarskynlik of verder sal styg of ten minste op daardie vlak gaan bly. En ek sal nou vir u sê hoekom ons sê of hoekom ek dit sê.